Teen die eerste van die week kom Maria Magdalena en die ander Maria om na die graf te gaan kyk. En daar kom 'n groot aardbewing. Daar kom 'n groot aardbewing wat 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal en gekom en die steen van die opening weggerol en daarop gaan sit. En sy gedaante was soos beerlig en sy kleding was soos sneeu, so wit soos sneeu. En uit vrees vir wat vir hom het die gevangene gebewe en soos dooies geword. Maar die engel het geantwoord en vir die vrou gesê, luister mooi wat sê hierdie engel. Ons aanbid nie 'n engel nie. Ons soek nie 'n engel nie. Ons soek Jesus. Die engel het 'n tyding, 'n wonderlike boodskap gebring, want hy is onderdanig aan Jesus Christus. Hy is onderdanig aan God se woord. Daarom het hierdie engel 'n boodskap gebring vir hierdie wêreld. Hoor wat sê hy hierso. Maar die engel antwoord en sê vir die vrou: "Moenie vrees nie, want ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie. Halleluja. Die graf is leeg. Hy is nie hier nie, want hy het opgestaan, soos hy gesê het. Kom hy. Soos hy gesê het en kyk na die plek waar die Here gelê het en gaan haastig sê vir die disippels, hy het opgestaan." Kom ons sê, hy het opgestaan. Hy het opgestaan. En gaan haastig sê vir die disippels dat hy het opgestaan uit die dood. Gaan voor en hy gaan voor julle uit na Galilea. Daar sal julle hom sien. Kyk, ek het julle gesê. Christus. En hulle het haastig weggegaan van die graf met vrees en groot blydskap en gehardloop om dit aan die disippels te vertel. En terwyl hulle op die weg was om dit aan sy disippels te vertel, halleluja, luister na die een, kom Jesus, hulle het met eens tee en sê, wees gegroet. Toe kom hulle nader en gryp sy voete en aanbid hom. Halleluja, is die Here nie groot nie? Is die Here nie groot nie? Dood, die dood van Jesus Christus nie in die graf hou nie. Geen fariseer of saduseer of skrifgeleerde, halleluja, kon Jesus in die graf hou nie. Ek en jy is nie in staat om met ons verkeerde denke, as ons nie die Here wil aanbid om hom in die graf te hou nie. Die dood was nie in staat, die angs, om Jesus Christus in die graf te hou nie. Want weet jy hoekom? Weet jy hoekom? Want hy is God, hy is die Almagtige. Hy het gekom om sy lewe vir my en jou af te lê. Ek wil vir jou vra, is jy bereid om die lewende Jesus te aanbid? Is jy bereid om te besef dat ons denke kan hom nie van ons af weghou nie? Ons sonde kan ons nie van hom af weghou nie. Want die Here het gekom vir 'n gebroke wêreld. Want die woord sê toe ons nog sondaars was, het hy vir ons gesterf. Hoeveel te meer sal hy nie nou vir ons als gee dit wat ons harte begeer in Christus Jesus nie? Nie in ons eie vleeslike begeertes nie, maar in die Here ons God. Ek wil vir jou vra, is Jesus dood in jou lewe of het hy opgestaan? As hy dood is in jou lewe, as jy nie vir hom leef nie, is dit jou eie denke. Dit is jou eie manier van leef. Dit is hoe jy voel elke dag om sonder Christus deur te gaan. Maar die woord sê, ons hoef nie hierna toe of daarna toe om by die Here te kom nie, want hy is alomteenwoordig. Die duiwel hou nie van hierdie boodskap nie. Die duiwel het probeer in die Bybel om mense se monde toe te stop. Hy probeer om Jesus te versoek. Toe Jesus Christus die woord sê, toe hy deur die Heilige Gees, vol van die Heilige Gees, weggelei was, daar Markus 4, toe was hy die woestyn ingelei vir 40 dae lang, 40 dae en 40 nagte. En die woord sê dat Jesus was vol van die Heilige Gees. Ek wil vir jou vra, kind van God, as jy hier staan en jy sê het Jesus aangeneem, is jy vol van die Heilige Gees? Of is dit op jou eie begeertes, op jou eie gedagtes, wat jou elke dag dra? En Jesus het geweet dat hy is nie in staat om die vyand
op sy eie vleeslike krag aan te vat nie, want onthou Jesus was vlees, hy het 'n vleeslike liggaam gehad, maar hy is God uit die alle uit die hoogste, uit die heiligheid. Maar Jesus het geweet dat sonder sy Heilige Gees gaan ek en jy as kind van God dit nie maak nie. Want die woord sê dat die wêreld ken nie die Heilige Gees nie. Ek wil vir jou vra, as jy vir my sê jy's 'n kind van God, ken jy die Heilige Gees? Jesus self sê dat hy was vol van die Heilige Gees en die vyand het gekom om hom te versoek. En die Bybel sê vir 40 dae lank het die vyand die Here versoek. Hoekom het hy hom versoek? Hy het hom versoek dat ek en jy vandag kan besef dat Jesus Christus het die duiwel oorwin. Die woord sê hy het afgesak in die onderste wêreld en hy het die duiwel en al sy demoniese magte uitgekleed in die openbaar. En die woord sê hy het 'n bespotting van hulle gemaak. Maar wat gebeur in die lewe wat ons leef, dat die mensdom glo nie dat Jesus het opgestaan nie. So die vyand kan nie 'n bespotting van Jesus maak nie. Maar Jesus het van hom 'n bespotting gemaak. Maar ek wil vir jou vra, probeer jy as mens 'n bespotting van die evangelie maak? Probeer jy as mens sê dat Jesus het nie uit die dood uit opgestaan nie? Die woord sê daar gaan 'n dag kom wat elke knie voor hom sal buig en elke tong sal bely dat hy die Here is. Is hy jou Here? Is hy jou redder van jou siel? Is hy jou bron? Of steek jy jou hand elke dag uit na mens en sê, help my, help my, voorsien vir my? Terwyl die Here al hierdie dinge deurgegaan het en die vyand hom probeer versoek het vir 40 dae lank, het die Here dit nie vir hom gedoen nie, hy het dit vir ons gedoen. Jesus het nie nodig gehad om enigiets aan ons te bewys nie. Hy het nie nodig gehad om enigiets te doen om vir ons sy liefde te bewys nie. Maar God het dit toegelaat. Die woord sê dat so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie nodig het om verlore te gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. En dit gaan nie net oor glo nie, mense. Want die woord sê dat die duiwels glo en hulle sidder. Hulle glo en hulle sidder. Dit gaan oor my en jou verhouding. Soek ons die Here in die woord, want die woord sê dat deur die gehoor kom die geloof en die woord en die geloof kom deur die woord kom deur die gehoor. Met ander woorde, wat ons lees, hoor ons. Dit wat jy lees, hoor jy. Jy moet die woord hardop lees sodat jou oor dit kan hoor en dat jy kan geloof opbou in Christus Jesus. Hy sê in Jesaja 66 af van vers 3. Hy sê daar dat hy let op die wat honger en dors na sy geregtigheid. Hy sê en hulle wat bewe vir sy woord. Ja, die duiwel bewe vir hierdie woord. Want hy weet sy dag kom. Maar die mens is gemaklik. Die mens sê solank as wat ek leef, kan ek doen net wat ek wil en sê wat ek wil. Want die Jesus het nie opgestaan soos wat hulle sê nie. Maar ek wil hê julle moet hoor, wat sê die woord? Wat se leuen het die duiwel verkondig onder die mensdom? Luister wat sê hy hierso. Hy sê, en terwyl hulle op die weg was, kom daar sommige van die weg wat in die stad en vertel die owerpriesters alles wat gebeur het. Nou as hulle sê van die weg, en bedoel hulle disippels, mense wat in die Here glo. En nadat hulle saam met die ouderlinge vergader het, toe die owerhede hoor van hierdie dinge, toe vergader hulle, toe hulle hoor dat Jesus Christus het opgestaan, toe vergader hulle. En nadat hulle saam vergader het met die ouderlinge en die soldate en baie geld gegee en gesê het, sy disippels het in die nag gekom en hom gesteel terwyl ons aan die slaap was, en as dit by die oomgouverneur gehoor word, sal ons hulle vertel en tevrede stel en maak dat julle geen sorge het nie. Hulle het toe die geld geneem
en gedoen soos hulle geleer was. En hierdie verhaal is versprei onder die Jode tot vandag toe. Tot vandag toe. Dit is die leuen wat die duiwel mense vertel. Mense wat dink hulle sterk in hulle eie liggame. Hulle kan sê en doen net wat hulle wil. Die woord sê dat die owerpriesters en almal die hooggeleerdes het gesê, vertel vir die volk dat Jesus se liggaam is gesteel. Maar die skrif sê, hy het opgestaan. Hy was met 3 dae onder en die 3de dag het hy opgestaan. Ek wil sê, Here, ek glo u woord. Ek glo nie wat die mens sê nie. Want die woord sê, al kom die engel van die lig en hy verkondig aan jou 'n ander evangelie, laat hy 'n vervloeking wees. Jesus sê in die laaste dae toe hulle hom vra, Here, wat is die tekens van die tye? Hoe sal ons weet wanneer u kom? Die eerste woorde wat Jesus sê, is moenie dat julle mislei word nie. Jesus sê, moenie dat julle mislei word nie. Want daar sal baie kom en sê dat ek is die Christus. Daar sal baie in my naam kom en sê dat hulle is Christusse. Moenie dat julle mislei word nie. As jy die woord van God nie ken nie, as jy Jesus nie soek in sy woord nie, gaan jy enige ding glo wat rond geswerm gewaai word deur die wind. Want die woord sê dan as jy soos kaf. Jy soos kaf wat deur die wind weggewaai word. Jesus sê in die laaste dae sal baie kom en sê, ek is Christus. Volg my. Doen wat ek vir jou sê, wat ek wil vir jou sê. Lees die woord van die Here. Aanbid die Here, soek Jesus en al sy geregtigheid. Jesus het gekom, hy het in die graf uit opgestaan, vir my en vir jou. Die Bybel sê dat hy sy lewe vir ons afgegee, nie met dwang nie, maar met liefde, het hy sy lewe vir ons afgelê. Jesus het dit nie uit dwang uit gedoen nie, maar hy het gedoen omdat hy lief is vir elke een van ons. Maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak of jy dink jy het te veel sonde nie. As jy sê, Here, my sonde is te veel, jy gaan my nie kan help nie, wat ek vir jou sê, taflak. Want jou tyd gaan uitloop, jy gaan voor die Here moet staan. Want dan sê jy, die bloed van Jesus is nie vir my genoeg nie. Maar ek wil vir jou sê, 1 druppel bloed is genoeg om die hele wêreld te red. 1 druppel bloed is genoeg om jou hele huisgesin te red. 1 druppel bloed is genoeg om jou omstandighede te verander, as jy glo dat Jesus Christus het opgestaan. As jy glo dat hy sit aan die regterhand van die Vader, want hy sê in Openbaring 3 van vers 20, hy sê daar, as julle oorwin, soos wat ek oorwin het, soos wat Jesus oorwin het, en soos wat ek aan die regterhand van my Vader op sy troon gaan sit het, sal julle saam met my op my troon sit, maar as julle oorwin. Jesus sê die wêreld oorwin. Die wêreld is niks nie, mense. Die wêreld gaan verby. Jou mooi huis gaan verby. Daai mooi boom wat daar groei, wat jy probeer bewaar en dink hy gaan nie verby nie. Die woord sê die hemel en aarde gaan voor God se aangesig wegflip. En daar gaan geen plek meer wees nie. Want hy gaan nuwe dinge doen. Jou gedagtes gaan verby. Dit wat jy vandag beplan het, vir die volgende opstaan, is verby. Ons sit al by 5 uur vanmiddag, die tyd is verby. Jou beplanning, of jy dit gedoen het of nie, dis verby. Maak jy môre jou oë oop? Maak ek môre my oë oop? Dalk nie. Dalk wel, ek weet nie. Maar mag die Here ons genadig wees, ek wil vir jou vra, het Jesus opgestaan? Wat glo jy? Glo jy Jesus het opgestaan? En as jy dit glo, wil ek vir jou vra, wil jy hom nie aanneem nie? Wil jy nie vir die Here sê, Here, hier is ek nie? Ek sluit af. Die duivel sê, gaan vertel die leuen, sy liggaam is gesteel. Maar die woord van God sê, deur die openbaring van die Heilige Gees, dat Jesus leef, en hy leef tot in alle ewigheid. Hy leef tot in alle ewigheid.
Hy leef langs die regterhand van sy Vader en hy regeer oor my en jou. Hy is in beheer van ons lewens. Hy het die hemel en aarde gemaak. Alles is in sy hande gegee. My oomie, sy lewe, jou lewe is in sy hande. Jou lewe is in Jesus se hande. Jou lewe is in Jesus se hande. Maar ek kan hom daar uitpak. Ek kan sê, Here, U leef nie vir my nie. Of ek kan sê, Here, U het opgestaan. Ek glo in die opstandingskrag van die Here Jesus Christus. Ek glo in sy genade. Ek glo in sy voorsiening. Ek glo dat hy is God en hy is koning. Waar staan jy vandag? Maak julle oor toe. Maak julle oor toe. Ek wil vir jou vra, wil jy nie Jesus aanneem nie, my vriend? Wil jy vriend van die wêreld wees? Of wil jy vriend van die Here wees? Want die woord sê dat 'n vriend van die wêreld is 'n vyand van God. Waar is jy vandag? Is jy iemand hier wat nog nie sy hart vir die Here gegee het nie? Kom, steek op julle hande. Is jy iemand hier wat nog nie? Steek 'n hand op, steek ook op. Moenie skaam wees nie. Asy, prys die Here. Jesus wil ons nie skaam. Wil nie skaam vir ons nie. Hy sê, as ek my naam voor die mense bely, sal hy my naam voor die Vader en die engele bely. Maar as ek my skaam voor die naam van Jesus Christus, sal my Jesus, my naam voor die Vader en sy heilige engele bely nie. Moet jou nie skaam nie. Is daar nog iemand wat sy hart en lewe vir Jesus wil gee? Jy weet nie of het dag te laat is nie. Terwyl jy asemhaal, is daar nog altyd tyd. Kom ons maak ons oor toe. Kom bid agter my aan. Kom ons bid so. Here, ek het die woord gehoor. Ek vra nou, dat U deur die woord my lewe nou lewendig kom maak. Dat U deur die woord elke leen van Satan nou onder my voete plaas in Jesus naam. Here, U woord is die waarheid en die waarheid sal my vry maak. Ek neem U woord nou aan. Ek vra dat U die Here Jesus Christus, die Seun van die lewende God, my sonde sal vergewe. Dat U my sal aanneem as U kind. Hemelvader, ek vra dat U my sal vul met die Heilige Gees. Dat U my sal help, Heilige Gees, om van vandag af 'n besluit 100% vir Jesus te maak. Dat die woord sal vrug dra in my lewe. En dat U my 'n liefde en 'n honger sal gee vir U woord. Vul my nou. Lei my nou. Deur U Gees. Dankie. Hemelvader, dat die bloed van Jesus my nou reinig. Amen. Kom ons klap vir die Here. Kom ons klap, kom ons sê. Kom ons skree almal saam. Jesus het opgestaan. Jesus het opgestaan. Jesus het opgestaan. Jesus het opgestaan. Die graf is leeg. Die graf is leeg. Halleluja. Kom ons klap vir hom. Kom ons klap vir hom. Halleluja. Dankie Jesus. Ek kyk terwyl hulle die kos uitbring. Hoe gaan soek ek nou? Ek gaan jou nou op die spot sit. Het jy ook gebid nou, nê? Hoe gaan soek jy nou vir Jesus? Bly harte. Ja, maar waar gaan jy Jesus vind nou? Waar gaan jy nou leer van Jesus? Ah, sanger, was dit jy?
Wel gedaan, sê gewoon hoor, dat die groot mense kan hoor wat sê hierdie kind. By die Bybel. Ah, sê ek julle groot mense is raak ek bietjie skaam. Dan raak ek 'n bietjie skaam. Nee, daai ouetjie is lief vir die Bybel. Ag, vir die Bybel, want hy is lief vir die Here. Jy sal nooit suksesvol wees in die lewe. Nooit nie. Dit sal tydelik wees. Alles sal net tydelik wees. As jy nie die Bybel liefhet met jou hele hart, jou hele siel nie. Ons het geen idee wat hierdie Bybel gekos het om in ons hand te kry nie. Hoeveel mense, der duisende profete, der duisende Christene is vermoor sodat ons die woord kan hê. Gaan Google bietjie, vergeet julle TV games, gaan Google van William Tyndale. Die ou wat gesorg in 1300 dat die Bybel in Engels geskryf kan word. Hulle het hom gebrand. Omdat hy baie geleerde man was, het hulle hom 'n guns gedoen. Terwyl hy op die brandstapel was, het hulle vir hom gesê, okay, ons sal jou doodwurg en dan sal ons jou brand. Omdat jy so 'n geleerde man was. Toe gee hulle vir William Tyndale een ding wat hy kan sê. En raai wat sê William Tyndale. William Tyndale sê, Lord, open the eyes of the king. Want niemand mag 'n Bybel gehad het nie. Nie in Engels nie. Net in 'n taal wat niemand verstaan het nie. In Latyns. En uiteindelik, so paar maande daarna, of 'n jaar daarna, toe het daai koning, het sy oë oopgegaan, en hy het die Bybel daar gesit vir elke gemeente. Soveel ander mense het met hulle lewe betaal dat ons die Holy Scriptures kan kry. Ouens, jy sal nooit by God uitkom as jy nie die woord leer nie. Jy kan nie God soek as jy hom nie in die woord soek nie. Ek doen nie die Here guns as ek vir 'n uur op die harde kerkbank op 'n Sondag gaan sit nie. Ek doen nie die Here guns nie. Want baie jare het ek gedink ek doen die Here guns as ek daar eenmal 'n week gaan sit of miskien net op 'n Kerswees of so iets. Ek doen nie die Here guns nie. Die Here doen my 'n guns om hierdie woord by my uit te kry. Sonder dat ek die woord leer en ken, kan ek nie God ken nie. Moenie bid as jy nie die Bybel ken nie. Al gebed wat jy kan bid is dit, Here, openbaar U aan my en dan gaan soek jy die Here hierin in die Bybel. Die Bybel. Ek en jy gaan die Here net vind in die Bybel. Sanger, ek is trots op jou. Ek is trots op jou. Julle groot mense, klap vir Sanger. Kyk, baie dankie. Ek dink Sanger gaan nou vir ons sing, né? Kyk.